Goeiemôre, welkom by vandag se oggenddiens. Dit is my gebed dat hierdie boodskap vandag vir jou 'n groot seën sal wees. Deur hierdie YouTube kanaal het God vir ons 'n geleentheid gegee om al meer as 10 miljoen kykers met ons Afrikaanse boodskappe te bereik. En ons glo, dis nog net die begin. Jy kan help om die woord van God verder te versprei deur hierdie boodskap te deel met vriende, familie wat jy weet vandag die woord van God nodig het. Besoek gerus raymondlomba.com vir meer video's, artikels en boeke wat jou in jou geloof kan versterk. Geniet die boodskap wat nou volg en mag dit jou lewe verryk in Jesus Christus, ons Here. Amen. Vriende, hartlik welkom. Dit is so dat ons is besig met 'n reeks in die boek Lukas, maar daar is 'n saak wat ek nie aangesny het in Lukas hoofstuk 14. En ek weet dat ons op hierdie stadium reeds aanbeweeg het, maar soos wat 'n mens aangaan, dan besef jy daar's geleenthede wat ek nie sommer net by my wil laat verbygaan nie. Vandag is een van hulle waar ek jou wil terugneem. Jy sal onthou oor die gelykenis van die groot maaltyd. Onthou jy dit? Ek wil weer teruggaan na die gelykenis toe, maar wil ek van 'n heeltemal 'n ander hoek af met jou gesels oor hierdie besondere gelykenis wat baie aangrypend is. En ek het nou nog nie so vir jou so aangesny nie. So kom ons gaan terug na Lukas hoofstuk 14. En natuurlik van volgende week af sal ons mos nou weer aanbeweeg met die ander waar ons laas opgehou het. Maar ek het so 2-3 geleenthede wat ek voel, ek wil dit hierdie jaar gebruik om terug te keer na sekere dinge wat 'n mens die tyd gegee het toe jy daarby verby beweeg het. En vandag wil ek met jou teruggaan na Lukas 14 vanaf vers 15. Onthou jy die gelykenis van die groot maaltyd? Kom ek lees dit weer om jou gedagtes te verfris. Toe een van die wat saam met hom aan tafel was dit hoor, sê hy vir hom: Salig is hy wat brood eet in die koninkryk van God. Maar hy antwoord hom: 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi. En op die uur van die maaltyd het hy sy diensknegte uitgestuur om vir die genooides te sê: Kom, want alles is nou gereed. En hulle het hulle almal eenparig begin verontskuldig. Die eerste het vir hom gesê: Ek het 'n stuk grond gekoop en ek moet noodsaaklik uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê: Ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê: Ek het 'n vrou getrou en daarom kan ek nie kom nie. Daardie diensknegt het gekom en die dinge aan sy heer vertel. Toe het die eienaar van die huis kwaad geword en vir sy diensknegt gesê: Gaan gou uit in die strate en die gangetjies van die stad en bring die armes en verminktes en krepeles en blindes hierin. En die diensknegt het gesê: Meneer, wat u beveel het, is gedoen en daar is nog plek. Toe sê die heer vir die diensknegt: Gaan uit op die paaie en na die lanings en dwing hulle om in te kom sodat my huis kan vol word. Want ek sê vir julle dat nie een van daardie manne wat genooi is my maaltyd sal smaak nie. Luister wat sê vers 24. Want ek sê vir julle dat nie een van daardie manne wat genooi is my maaltyd sal smaak nie. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dankie vir hierdie wonderlike geleentheid dat ons, waar ons ook al bevind, of ons nou ver van die kerk is, en of ons iewerste is waar geen ander weet waar ons is, en of ons alleen voel, en of ons hier onder die gemeenskap van die heiliges is, u woord kan ons bereik net daar waar ons is. Vader, in die gebed van my hart, is dat in die naam van Jesus, dat hierdie woord ook ons harte sal vasgryp deur die krag van die Heilige Gees, want sekerlik het u ook vandag iets om vir die mens te sê. Seën en heilig hierdie woord in ons harte. Ons bid dit, Vader,
in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. So by die gedeelte van die gelykenis van die groot maaltyd, het ons op 'n ander stadium vanuit 'n ander perspektief daarna gekyk. Dit wat ek nou vandag wil aansny, gaan oor die mens se geliefkoeste verskoning. Ek sal dit môre doen. Ek sê so want wanneer ons na hierdie gelykenis kyk, het ons met 'n sekere man te doen, en hierdie man, die huisheer, bied 'n geleentheid vir vele mense as genooides om te kom. En wat aangrypend is, toe die uur van die maaltyd kom, toe het elkeen 'n verskoning, want die boodskap was, kyk, alles is nou gereed, kom. En seker is dit gesê, ek het 'n stuk grond gekoop, ander het gesê, ek het 5 paar osse, wat ek moet gaan uitprobeer, en iemand anders het gesê, ek het 'n vrou getrou. Verskonings, verskonings, verskonings. Want dis die hart van hierdie gelykenis is, die verskonings wat mense na vore gebring het. En soos ek tereg gesê het, vers 24 lees ons, want ek sê vir julle, dat nie een van daardie manne wat genooi is by maaltyd sal smaak nie, en ander mense was genooi om na die maaltyd toe te kom. En vandag wil ek vir jou sê, as dit kom by die koninkryk van God, as dit kom by die hemel, is ons almal genooides. Ek bedoel uiteraard, die laaste hoofstuk van ons Bybel, kan jy glo dit staan in ons Bybel, in die laaste hoofstuk van ons Bybel, is daar 'n uitnodiging waarin ons lees, daar staan geskrywe, waar Jesus het sy engel gestuur, en ons lees vers 17, en die Gees in die bruid sê, kom, laat hom wat hoor sê, kom, laat hom wat dors het, kom, laat hom wat wil, die water van die lewe neem, verniet. So hier is die uitnodiging aan elkeen wat wil om te kom, staan die uitnodiging. So die vraag natuurlik vandag is, wat se verskonings dis mense op? En wat ek nou wil doen is, ek wil van hierdie gelykenis af, wil ek wegbeweeg na 'n uitsonderlike gedeelte in ons Bybel, wat vir ons vertel oor 'n man wat vol verskonings was. En die man wat so vol verskonings was, is niemand anders as Felix. Felix, die gouverneur, waarvan ons hier lees in Handelinge 24. Daar was 'n man met die naam van Felix, hy was getroud met 'n Jodin, sy vrou was 'n Jodin, hy was nie 'n Jood nie, maar sy vrou was 'n Jodin, en sy vrou se naam was Drusilla. Ons lees van hom in Handelinge 24. En ek wil jou aandag vestig op die feit dat hierdie man 'n geleentheid gehad het, nie vir weke nie, nie vir maande nie, maar ek kan dit letterlik sê vir meer as 2 jaar. Kan jy dit glo? 2 jaar 'n geleentheid gehad het om by die Here uit te kom. Vir 2 lange jare hou hy Paulus gevangenes en roep hy hom kort om na hom te luister. So die storie loop hier in Handelinge hoofstuk 24, lees ons in vers 10. En nadat die gouverneur, dis nou Felix, gewink het vir Paulus om te praat, toe sê Paulus vir Felix, want hy moet homself nou verdedig nadat hy gevangene geneem was in Jerusalem. Hy sê, omdat ek weet dat u oor hierdie volk al baie jare lank regter is, verdedig ek my saak met goeie moed. Aangesien u te wete kan kom dat dit nie meer as 12 dae is vandat ek opgegaan het in Jerusalem toe kom aanbid nie. En Paulus sê, kyk, ek het nou maar pas in die stad aangekom, minder as 2 weke gelede. Hy sê, ek het nie gekom om 'n oproer in die stad te veroorsaak nie. Hy sê, en toe hulle my in die tempel gevind het, ek was nie besig met 'n oproer nie. Hy sê, ek was nie besig om in 'n sinagoge of in die stad of in die tempel 'n oproer te weet te bring nie. Hy sê, maar ek het gekom om aan die Here 'n offer te bring. Hy sê, en ek erken dat ek volgens die weg wat hulle die sekte noem, ander woorde, ek erken ek is 'n Christen en ek stap die Christelike weg, en hierdie mense wat my aankla, noem dit die weg van die sekte. Hy sê, maar dis die weg van die Nuwe Testament, dit is die weg van Jesus Christus, en ek dien die God van my vaders,
En ek glo steeds wat geskrywe staan in die geskrifte. En hy sê, en ek glo ook in die opstanding van die dode. Hy sê van regverdiges en onregverdiges. Nou begin Paulus vir Felix te evangeliseer. Hy begin nou vir hom te preek. Hy sê, en daarom, omdat ek weet daar kom 'n opstanding, ons moet almal eendag verantwoording doen, oefen ek om 'n rein gewete voor God te hê, sê hy nou in vers 16. Hy sê, en na baie jare het ek my volk kom besoek, en ek het kom almoses bring. Hy sê, en ek was juist besig hiermee, toe die Jode my gryp en my wil doodmaak. Hy sê, laat hulle dan nie wees en my beskuldig. Hy sê, of laat hierdie manne sê, wat so onreg het ek gedoen, behalwe toe hulle my voor die raad bring, toe het ek gesê, oor die opstanding van die dode staan ek vandag voor die gereg. En daarom, ek bedoel, nou wil hulle my oordeel. En toe Felix dit hoor, nou lees ons in vers 22, het hy die saak uitgestel. Jy moet nou mooi let. Alhoewel hy nou keurig genoeg bekend was met die dinge van die weg. Hy weet van die evangelie van Jesus Christus. Hy weet van die Nuwe Testamentiese evangelie. Dit het sy ore alreeds bereik. Ons weet nie waar hy dit gehoor het nie, maar hier staan, hy was daarmee bekend. En toe sê hy, nou hier sy eerste verskoning. Wanneer Lysias, die owerste oor 1000, afkom, sal ek julle saak ten volle ondersoek. So kom ons wag na daai leerowerste wat oor 1000 soldate is. Ek sal wag totdat hy kom, en intussen tyd sê hy vir die hoofman oor 100, die een wat Paulus gebring het tot daar. Hy sê, luister, gee vir hom verligting, en moenie verhinder dat sy eie mense hom kom besoek nie. Laat hy besoekers ontvang, dis goed, en ek is tevrede daarmee. As iemand vir hom iets te eet wil bring, hom wil besoek of hom wil bedien, hy sê, laat dit toe. Hy sê, maar jy kan hom nie vrylaat nie, hy is 'n gevangene. En nou lees ons dat die skrifte sê, nou, wat 'n mens oor wonder is, hierdie Felix, hoekom het hy nie nou 'n besluit geneem nie? Hy was onwillig om nou 'n keuse te maak. Ek bedoel, Paulus is besig om die evangelie uit te lê, hy verduidelik die Christelike weg. En eerder in plaas van om nou dadelik sy hart oop te maak vir die Here Jesus, sien ons hy verkies om uit te stel. Hy sê, maar wag, ons wag tot ons vir Lysias gebring het. As hy kom, dan kan jy weer voorkom en dan praat ons verder oor hierdie saak. Nou, in ander woorde, vanuit sy perspektief, van Felix se perspektief is, daar's geen haas nie. Daar's baie tyd om na Jesus toe te kom. Maar ek gaan dit nie nou doen nie. En die Here in sy groot genade besluit om Felix weer 'n geleentheid te bied om 'n besluit vir Christus Jesus te neem. Dit sien ons hier in vers 24, nou lees ons, en 'n paar dae daarna, letterlik in dieselfde week, het Felix gekom met Drusilla, sy vrou. Nou kom sy vrou saam, en daar staan 'n Jodin. So Drusilla, hy was getroud met 'n Joodse vrou, 'n Jodin. En hy het Paulus toe laat haal om hom aan te hoor oor die geloof in Christus. So hier is 'n baie aangrypende teks wat sê dat die gouverneur Felix, wat getroud is met 'n Jodin, hoekom wil hy haar bring om te kom luister na Paulus en wat Paulus te sê het? Is dit op Drusilla se aandrang? Het sy toe hy by die huis vir haar vertel, luister, ek het Paulus as 'n gevangene hier by ons in die stad, en Drusilla is seker, ek sal baie graag hom wil hoor. Want ons teks suggereer dat Felix hierdie keer opdaag met sy Joodse vrou Drusilla. Dit is wat hier staan. Sekerlik wou sy baie graag na Paulus geluister het, en sy moes seker al baie van hom gehoor het. En om haar tevrede te stel, neem hy haar vandag saam met hom. En hy bring haar om na Paulus te kom luister. Daar staan, om hom aan te hoor oor die geloof in Christus. So baie spesifiek, die teks sê, om hom aan te hoor oor die geloof in Christus. Antwoorde, Paulus het vandag geleentheid om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Nou jy weet, as jy so geleentheid kry, sekerlik, sodat ons lees in 1 Korintiërs 15, wanneer die evangelie gepreek word, wat jy wil hê mense moet dit glo, wat hulle hoor en wat hulle verstaan, wat toe plaasvind is, hy sou sekerlik praat oor die kruis van Christus, dat hy ons sondes gedra het aan die kruis,
dat Christus begrawe is, dat hy op die 3de dag uit die dood uit opgestaan het. So Paulus, ek bedoel, die versoekers, Paulus, kom vertel vir ons van hierdie Jesus, wat jy preek. So hy het 'n geleentheid van sy lewe. Nou, daar is antieke bronne, behalwe die Bybelse bron wat ons het, en ek kan dit nie verifieer dat 'n antieke bron korrek is, maar volgens die antieke bron, as dit kom oor hoekom Drusilla so graag vir Paulus wou hoor, dat daar word gesê, dat sy was alreeds in haar tweede huwelik, hierso, met Felix, en want sy is beïnvloed deur hierdie Felix, wat meer ervare was as haar eerste man, en sy kom uit 'n familie vol goddeloosheid. Haar vader was Herodes Agrippa die eerste, so sy kom uit 'n familie stamboom uit, en dit is hy wat die apostel Johannes laat onthoof het in die gevangenis. Dit is hy wat die bevel gegee het. Dit was haar pa wat bevel gegee het om Jakobus te onthoof terwyl hy in die gevangenis in die tronk was. En haar tante, Herodias, dis die een wat gesog het dat Johannes die Doper sy kop verloor het. Hy is onthoof in die gevangenis. En nou hoor Drusilla van hierdie Paulus, hy is 'n mede-Jood, sy is 'n Jodin, Paulus is 'n mede-Jood, haar man nie, en miskien is dit dat sy hoop om 'n skoon gewete te kry, sien sy 'n geleentheid om 'n nuwe begin te maak in haar lewe. 'n Mens sou wil wonder, hoekom wou Drusilla so graag vir Paulus hoor? En Paulus praat met hulle, dis nou Drusilla en Felix, oor die huwelik. Nee, oor hulle familie. Nee, hy praat nie oor hulle persoonlike sake nie. Hy praat nie oor wat in hulle huwelik aangaan nie, maar hy praat oor die geloof in Christus Jesus. So hy gebruik die geleentheid om te evangeliseer. En daar staan in vers 25, maar toe hy spreek oor geregtigheid en selfbeheersing en die toekomstige oordeel, het Felix baie bang geword en geantwoord, gaan vir hierdie keer heen, en as ek 'n geleentheid vind, sal ek jou laat roep. Kan jy glo, toe hy hoor oor geregtigheid, oor selfbeheersing, oor die toekomstige oordeel, staan daar, toe word hy baie bang. En hy sê, Paulus, jy moet nou eers gaan, wanneer ek geleentheid kry, sal ek jou weer na my toe laat kom. Want baie duidelik, hy sê letterlik, as ek 'n geleentheid vind, sal ek jou laat roep. Ek sal jou weer by geleentheid aanhoor. En die feit dat die Bybel sê, Felix het baie bang geword. So hoekom het hy bang geword? Het hy bang geword toe hy hoor van God se oordeel oor sondaars, die dag van die opstanding vir hulle wat Jesus Christus weier? Felix, jy het nou weer 'n geleentheid, binne 'n week het jy 2 geleenthede gehad, en by nogal iemand soos 'n man met die naam van Paulus, wat die evangelie vir jou gegee het. 2 keer in 1 week het jy die geleentheid gehad. Jy het die gulde geleentheid om nou jou hart vir Jesus Christus te gee. En jy word opgeroep tot geloof in Christus. Ek bedoel, Paulus, kan ek sê, hou as ware die beker van waarheid voor Felix se geestelik gebarste lippe. En hy sê, hier is die beker van saligheid. Al wat jy moet doen is, drink daaruit. Ek bedoel, jy weet van die saligmaker, Jesus Christus. Jy weet van die hemel, jy weet van die hel. Hoe tragies dat jy hierdie geleentheid deur jou vingers wil laat glip. En Felix besluit om te wag. Die mens, soos ek reg gesê het toe ek begin het, sy geliefkoeste verskoning. Ek sal die besluit môre neem, by 'n ander geleentheid. Wel, sy eie letterlike woorde is, ek sal jou weer laat roep. Nie nou nie, maar baie dankie, maar nee dankie. En nou lees ons in vers 27. Maar 2 jaar het verbygegaan. Kan jy dit glo? Toe kry Felix vir Porcius Festus as opvolger. En omdat Felix aan die Jode 'n guns wou bewys, het hy Paulus as gevangene agtergelaat. Uiteindelik, Felix, sou die politieke Rome hulle hou inkry
en jy word uit die stoel uitgelig. Ja, want ons lees dat Porcius Festus gaan jou plek inneem. So hy moes die politieke stoel ontruim en iemand anders kry die stoel. So hier's my vraag. Hoe lank voordat iemand anders vir Felix opgevolg het? Bykans lees ons hier 2 jaar later. Toe kry hy vir kry Felix vir Porcius Festus as opvolger. So hier's my vraag. Wat het ons hiermee te doen? Wat lees ons hier in die Bybel? Wat ons hier sien is van uitstel kom afstel. Dit is een of ander tyd sal die swaard van die Gees, sal die woord van God se krag in my en jou lewe verdof as ons dit die oor nie gee nie. As ons dit die rug draai, een of ander tyd gaan die woord sy krag verloor. Vir 2 jaar het Felix die geleentheid. En hoeveel keer het hy Paulus nie laat kom nie, om die evangelie te hoor. En van uitstel, Felix, kom toe afstel. Jy het toe nooit jou hart vir die Here gegee nie. Van uitstel van Christus, kom daar ook maar mettertyd korruptie van die hart. Een of ander tyd sal die hart korrup word, sonder die Here. Hoe tragies, Felix. Jy het geestelike belange op die prioriteitslys afgeskuif. In die begin was jy besorg, en jy het graag na Paulus geluister. Die man van God het jou die woord gebring. Wat is my en jou reaksie hierop? My eerste reaksie is, carpe diem. Gryp die dag aan. My eerste reaksie is, gryp die oomblik aan. Jy het 'n geleentheid. Felix, jy het 'n geleentheid om gered te word. Dis soos daardie mense wat na die maaltyd genooi was, in Lukas hoofstuk 14. Die ete is klaar berei. Die maaltyd is gereed. Kom sit net aan. Julle is genooides. Kom. Dis soos wat ons lees in Openbaring 22. Die Gees en die bruid sê kom, laat hom wat wil kom, laat hom wat dors het kom. Die water van die lewe neem verniet. Die geleentheid is daar. Nou is daar 'n saligmaker. Nou is daar vergifnis. Nou is daar hoop vir 'n nuwe begin. Daar's geen waarborg vir die dag van môre nie. Ek en jy het mos geen verskoning vir uitstel nie. Die Here Jesus wag vir my en jou. Jy weet, in die ou dae het ons letterlik, ek weet nie van julle nie, maar ek het by die pastorie baie jare gelede het ek 'n antwoordmasjien gehad. En dan as ek uitgaan op huisbesoeke of ek was uit iewers heen, of ek was by die kerk en iemand het my dringend gesoek of gebel en nie gekry nie, dan het hulle 'n boodskap gelos op die antwoordmasjien. En hoe ek dit weet, is wanneer ek ingekom het en ek loop by die masjien verby by die ingangsportaal van die huis, dan sien ek daar's 'n rooi liggie wat flikker. En die oomblik as daar 'n rooi lig flikker, dan weet ek daar's 'n boodskap op die foon, iemand het geskakel terwyl ek uit was. En jy sien die rooi lig van die telefoon flikker, in ander woorde, jy huiwer nie om die knoppie te gaan druk nie, om dan te luister, wat is die boodskap? Dit kan 'n baie belangrike boodskap van 'n nabye familielid wees of van iemand. En ek wil sê dat Jesus se telefoonlyn na jou flikker. Die lig is rooi. Felix, jou tyd loop uit. 2 jaar is verby. Jou politieke stoel word ontruim. Porcius gaan jou opvolg. Jy het nog nie jou besluit geneem nie. Neem nou die besluit vir Jesus en voer dit deur. Dis die een besluit wat jy nooit oor sal spyt wees. Ek het nog nooit gehoor van enige iemand wat op sy sterfbed sê dat hy is jammer omdat hy 'n Christen is nie. Daarvan het ek nog nooit gelees nie. Dit laat my dink aan 'n man wat eendag vir 'n
persoonlike werker wat die Here Jesus Christus met hom gedeel het, soos Paulus met Felix die evangelie gedeel het. En toe sê die man vir hom, jy moet jou nie oor my bekommer nie. Hy sê, luister, ek geniet my lewe op die oomblik. Ek lewe elke dag van dag tot dag. En na by die einde van my lewe, sal ek soos die kwaaddoener aan die kruis, my na die Here toe keer. Ek kan dit mos op 'n later stadium doen. Die persoonlike werker se antwoord was, wanneer die einde vir jou aanbreek, wonder ek watter een sal jy wees. Daar was mos 2 kwaaddoeners, onthou jy? Daar was 2 kwaaddoeners, sal jy onthou. Die een het sy hart verhard, die ander het gesê, dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. Daai woorde, dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. Hoeveel woorde? Dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. 10 woorde het hy gespreek. En 10 woorde het na sy saligheid gelys. In Jesus se gelykenis, waar ek in Lukas 14 vir jou gelees het, wil ek jou herinner, as jy dalk vergeet het, die laaste vers van die gelykenis sê, want ek sê vir julle, sê die huisheer wat die maaltyd berei het, dat nie een van daardie manne wat genooi is, my maaltyd sal smaak. Nie een van hulle, ek het hulle geleentheid gebied, maar hulle was horende doof. In ander woorde, die uitnodiging word gesluit. Daar kom 'n dag wanneer die uitnodiging opgehef word. Dit is nie meer van krag nie. Laat niemand met God se genade speel nie. Die dood klap die deur toe. Niemand kan na sy dood tot bekering kom nie. Daar's niemand wat na sy dood sy lewe vir die Here gegee het. Dis te laat. O ja, daar's mense wat gepleit het. Daar's 'n man in Lukas hoofstuk 16, 2 hoofstukke verder, lees ons van die ryk man wat in die doodryk uitroep en sê, maar Vader Abraham, as jy net vir Lazarus na my familie toe stuur, ek het 5 broers om hulle te waarsku. Hy sê, dan sal hulle bekeer, terwyl hulle nog in die lewe is. Vriende, maar vir hom, wie in die doodryk is, dis te laat. Wat is my en jou verskoning? Sê ons ook soos Felix, ek sal jou weer hoor. Dis wat Felix gesê het, ek sal jou weer hoor. Of sê ons soos die genooides na die groot maaltyd van daardie huisheer, toe hulle gesê het, ek het 'n vrou getrou. Die ander een sê, ek het 'n handelssaak, ek het besigheid om te doen. Die ander een sê, ek het 'n stuk grond gekoop. Die ander een sê, ek het 5 osse, ek moet hulle gaan probeer. Verskonings. Jy sal onthou, ek het by die begin van die boodskap vir jou gesê, die geliefkoeste verskoning van 'n mens is, ek sal dit môre doen. Het ek en jy verskonings? Is ons soos Felix, wat uitgestel het, vir 2 jaar lank, praat die Here met Felix. Kan jy glo, hy het 'n geleentheid, hy het 'n man soos 'n Paulus by hom. Hy kan alles hoor wat hy wil oor die evangelie. Hy het een van die grootste leermeesters van die evangelie wat die wêreld ooit gesien het hy tot sy beskikking. Maar hy's horende doof en siende blind. Wat het hom verblind? Wat in die wêreld? Is dit sy posisie? Is dit dat dit vir hom 'n probleem kan wees in sy politieke stoel, want hy's 'n politikus? Raak dit sy werk? Gaan dit sy werk beïnvloed? Sal dit sy omgang met mense beïnvloed? Wat is dit wat Felix verhinder het? Wat verhinder jou vandag om jou lewe aan Jesus Christus te gee? Wat staan in jou pad vandag om Jesus as Here te bely? Of wil jy wees soos hierdie een wat gesê het, vandag stel ek uit, maar ek sal dit eendag doen. Sal daar 'n eendag wees? Of sal ons harte so verhard, dat ons nooit die woord ontvang nie? Vandag is die dag van redding. Vandag is die dag van saligheid. Vandag het ons 'n geleentheid om die woord van die Here
in ons harte ontvang. Watter verskoning het ek en jy vandag om Jesus Christus weg te wys? Die Bybel sê, al was jou sonde so rooi soos skarlaken, dit sal wit word soos wol, so wit soos sneeu. Wat kan my sonde wegwas? Die bloed van Jesus. By wie kan ek vergifnis vind? By Jesus. By wie kan ek saligheid vind en redding vir my siel? By Jesus. Of het ek 'n verskoning? Here, maar nie nou nie, by 'n ander geleentheid. Felix, jy het vir 2 jaar uitgestel. En die dag het gekom dat jy jou stoel ontruim het. Jy moes opstaan van jou politieke sitplek en iemand anders het die stoel ingeneem en die kans het verbygegaan. Wat van jou? Gaan jy hierdie kans laat verbygaan? Of sê jy vandag, Here, vandag is my geleentheid. Kom ons bid saam. Kom ons sluit ons oor en bid ons saam. Vader, in die naam van Jesus, ek het gehoor u woord, en ek hoor van die uitnodiging. U woord sê, kom koop. Selfs die profeet Jesaja sê, sonder prys, kom net soos jy is. Kom met jou skuld, kom met jou sonde, kom net soos jy is. Here, die uitnodiging is 'n oop uitnodiging. Soos daar geskrywe staan in Openbaring 22, laat hom wat wil, kom en die water van die lewe ontvang, verniet. Laat hom wat dors het, kom en van die water ontvang. Here, ek kom net soos ek is. Here, ek wil nie verskonings opdis vandag, maar ek kom na u toe met my hart, en ek sê, Here, ek gee u my hart. Here Jesus, ek wil nie verder teeskop nie. Ek wil nie weghardloop nie, ek wil nie wegkruip nie. Ek wil nie my skuld verbloem nie. Maar ek kom soos ek is, want u woord sê, as ek my sonde bely, u is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Here Jesus, ek kom na u net soos ek is. Neem my aan, Here. Ek glo soos wat u woord sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal jy gered word. Want met die mond bely ons tot redding en met die hart glo ons tot geregtigheid. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. En die geloof is uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. En het u nie gesê, Here Jesus, dat wie in my glo, sal die ewige lewe ontvang. Het die woord dan nie ook gesê, dat dit wat die wêreld oorwin het, hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. En ek bely vandag, Jesus is die Seun van God, die allerhoogste God. En ek bely vandag, dat Jesus die Here is, volgens die evangelie wat Paulus gepreek het. Here, dat ek nie soos 'n Felix sal wees, dat ek nie soos daardie mense in die gelykenis sal wees, wegdraai van die groot maaltyd, maar Here, ek kom na u toe, dat ek kan deel in die hemelse banket, dat ek kan deel in die hemelse maaltyd, soos wat daar in Openbaring hoofstuk 19 geskrywe staan, kyk, die bruilofsmaal van die lam het gekom, en sy vrou het haar gereed gemaak. Here, wanneer die bruilof kom, dat ek gereed sal wees, om te kan deel, om te gaan sit, by daardie maaltyd, die groot maaltyd, van die groot koning van die hemel, dat my sitplek daardie dag nie leeg sal wees, of met iemand anders gevul sal wees nie, maar dat ek daardie dag, by daardie maaltyd, sal aansit, deur die groot genade van Jesus Christus, u Seun. Dankie Jesus, dat u vir my 'n plek in die koninkryk berei het. Ek loof u Vader, vir Jesus Christus, u kosbare Seun. Amen en amen. Mag die Here jou seën. Ja, volgende week, dan kuier ons weer om die woord, dan gaan ons verder, waar ons laas by Lukas was. Baie dankie, en tot ziens ook aan julle wat ingeskakel.